Guess who's back? Vir seisoen 2 episode 1 van Oosie Onderhoude. So, hierdie week is omgee week en Afrikaans word 100. Is bietjie rusty. Okay, sê om, sê. Okay. Okay, julle, dit is omgee week hierdie week. En Afrikaans word 100 jaar oud, so dit is Afrikaans se verjaarsdag. So ons skool gaan dit op 'n ordentlike manier vier en ons gaan julle saamvat. So omgee week vind twee keer So omgee week vind twee keer 'n jaar plaas en dit is wanneer al die ossies nie bederfbare produkte vir juffrou Herren bring om in die koskas te hou sodat sy elke soos maandeliks vir die minder bevoorregte families kos kan vat. Eventually. Kan vat. So hierdie week vir omgee week en Afrikaans wat 100 word, het ons elke liewe dag 'n spesifieke tema waarvolgens ons moet aantrek. Gister moes ons ietsie warms aantrek en vandag het ons aangetrek soos helde. Kan ek jou Superman, Batman, Iron Man, Spider-Man wees? Ek sal jou oppas in die Nee, jy kan. Ons is hier saam met Lerie die polisievrou That's the sound of the police. en Kayla. Okay Lerie, wat beteken dit om as ek sê soos meng jy met die semmels en die varke vreet jou op? As jy met 'n lelike mense uithang, dan gaan jy ook soos hulle word. Ja, dis 'n hoofmeisie, né? Ja. So juffrou, wat beteken Afrikaans vir juffrou? Afrikaans beteken vir my alles. Dis nie net my moederstaal nie, dis my hartstaal. Dis die taal waarin my pa my geleer bid het. Dis die taal waarin ek my eerste liefdesbrief geskryf het. Wow juffrou, dis so mooi. Want dit is hartjiedag vandag. Dankie juffrou. Pas daarby. Baie dankie juffrou. Okay, julle. Het jy al ooit gevoel jy wil oorbegin? Op 'n ander plek 'n nuwe lied gaan sing. Wil jy al ooit dinge agterlaat? Net jou oë te knyp en droom en waag. Gister was hartjiedag by die skool om te wys dat al die ossies omgee vir omgee week. Vandag word Afrikaans 100 jaar oud en vandag trek ons aan soos Afrikaners. Woe! Okay, kom in. Kom in. Nou saam met Dean, Jordan. Jordan, Kyk Dien, wat beteken dit as ek sê al dra 'n sorry. Al dra 'n aap 'n goue ring bly steeds 'n lelike ding. As jy sy mooi klere dra nie, bly lelik. Ja! Dit is so, maar dit is so, ek het hom ewen geweet. Okay Dien, wat is jou gunsteling Afrikaanse woord? Bottervlieg. Bottervlieg. Dis 'n butterfly. Okay, dankie Dien. Okay, ons is nou saam met Keith en Labeskagni en John Renier. Okay julle, wat beteken dit as ek vir julle sê ek dra my hart op my mou? Baie trots. Ja. Ja, ek weet nie, ek weet nog minder. Dis my sterkpunt. Ja, ek weet regtig nie. Okay julle, wat is julle gunsteling Afrikaanse woord? Kardosis. Wat beteken dit? Ek is nie seker nie, my oupa sê net heeltyd vir my. So kardosis dit is. Popo. Wat? 'n Popo. Kry my op die pad, waar die drome sloop. Die son oor ons. So julle, ons het vandag Civiesdag gehad, Maar ons moes ook aantrek soos ons idiome wat ons wil uitbeeld. Maar dit bring ons tot die einde van Omgee Week en die week wat ons Afrikaans vier. Ons het ook gedurende die week meneer en mejuffrou Oosie gehad wat Woensdag aand plaasgevind het. Het jy al ooit gevoel jy wil oorbegin? Op 'n ander plek 'n nuwe lied gaan sing. Wil jy al ooit dinge agterlaat? Net jou oë te knyp en droom en waag. Kry my op die pad, waar die drome sloop. Die son oor ons skouers, ons oë vol hoop. Kom saam, dis al wat dit kos. Ek en jy is gemaak om spore te. Die Oosies het baie gees gewys en ons het baie omgee goedjies ingesamel vir Omgee Week. Ons hoop julle het episode 1 van seisoen 2 geniet en ons sien julle in die volgende een. Ja, wat het ons gepraat? Gister was Hartjiedag by die skool vandag om te wys dat Vandag, dit maak nie sin nie. So hierdie week trek Mika, Kom gou hier julle twee. Mika en Tyla. Tyla. Oh, imagine dit was Kyla. Gebeur Omgee Week 2 keer 'n jaar. Moenie sê hoeveel keer 'n jaar dit gebeur. Wie worry? Ons gee net om. Blikkies kos en kos wat nie soos expire nie. Na juffrou Heren toe vat. Dis Afrikaans. Okay. Nie bederfbare produkte. Ja, from the top. Okay. Skool om te wys dat al die Oosies omgee vir Omgee Week. Okay, Lerie, wat is jou gunsteling Afrikaanse woord? Alomteenwoordig. Kan ons weer gaan? Wow. You klink soos 'n nerd. Trollie. Ons is hier so saam met Lerie die polisievrou. Hoekom? Wat druk jy? Is hy? Okay. Ja. Bonjour. Vir seisoen 2 episode 1 van Kylerie, wat beteken dit om nie die baba sommer die badwater uit te gooi nie? Mieke, wat 'n onderroep gooi jy my. Okay, wil jy sien hoe vinnig hardloop ek? Sê reg. Ek sal terug.